En er is 10-11-3 buiten aan die kwartgebied van Australië waar die bal met ingegooid wordt in hierdie vaste scrum. Dirk de Vos wacht voor hem en dan skop hier oor die man in sy kop en hy gaan self die bal achterna sit. Craig Davis is daar en word opgetel deur Piet Verslasie en hier kom 'n drie en hy druk hom. Piet Verslasie druk sy drie.